Dobre, mal môj free camera giver? Come on, man, don't escape us. It's safe for you, okay. Kom, is hier die afdruk? Ja, ben ek kan opdruk. Maak die venster net oop. Oop. Professional rein is jy, ne? Ja, dit is nie korna, kyk as jy bang is, jy rein net vinnig, kom ek in. Ja, ja. Ek het jou probleem daarmee. Is daar nie so, as hulle jou query, sê net, jy vat net om vir 'n paar laps. Okay. Ja, sê van, is net vir die passasier, is nie om te oefen of iets, nie? Okay. Ja, is maar net om al te laat voel hoe dit rei. Dink jy, is dit tyd vir my uit te gaan? Ek gaan saam met hierdie ouens uit. Ja, want ek kan ek sê, hierdie ou gaan uit. Ja, nee, daar is 'n paar ouens, rei maar net saam met hulle uit, dan gaan julle. Ja.
ek nie dan weet. Thank you.
over the top. The gearbox is not nice. Remember when we took it out the first time? Yeah, yeah. Met ons uit sorteer. Ja, okay, is alright, maar wat gebeur, ek sien as ek, maar die, kijk, kom ek begin voor. Die hefboog hier, geen nie baie confidence dat hy in raad is nie. Ek het nie baie confident klik, dat is voor in nie. Sy motion is baie kort, so het vat gewoond raak. Maar as ek die koppelaar los, wanneer ek derde raad toe gaan, of terug raad tweede raad toe, dan sit hy mashy. Ek kan nie die clutch touch voel nie. Jy weet, verstaan jy wat ek bedoel? Want hy gly ook. Ja, maar omdat ek derder had gegaan het, en dan sit ek te veel kracht, maar per ongeluk... Ja, maar hy moet misiek gly nie. Nee, maar as jy te veel revs het vir die volgende rad, dan gaan hy bietjie gly. Ja. Want hy exert sy power. Ja. Maar hy moet grip. Jy weet, hy moet grip. So die
plat vat nie mooi vas nie. En ek weet nie of dit net 'n verstelling is nie, want ons kan hom nou nog stel, maar ons was nou al klaar aan weerskante van sy adjustables. Ons het hom heeltemal losgemaak, want beteken die koppelaarkabel is pap, dan moet hy die drukplaat moet hom dan vasdruk, die koppelaar, ag, die kabel dan sal hy nie in rad gaan nie.